Nummer 1, en dis waar ons allemaal moet begin, dit is op ons knieën, maak dit 'n saak van gebed. Maak dit 'n saak van gebed. David sê in Psalm 34 vers 7, ek is een van die elendiges wat geroep het, die Here het gehoor, al my benoudhede het uit my uit al my benoudhede uit gered. Dis wat die Here doen. Hier's wat ek wil hê moet vanoggend hoor. Wanneer jy bid, hoor gou mooi, hoor die Here jou. Julle so 2 jaar terug, ek het 'n besluit geneem so 3.5 jaar terug met informatie wat ek nie gehad het nie. Dit het te doen gehad met die skoolsaal en toe ons hiernatoe trek. Ek het besluite geneem op grond van dat die kerk in 'n skoolsaal is. Dis vir myself, het niks met die gemeente te doen gehad nie. Net as julle wonder nou, wat het hy nou aangevang? En toe het ons hiernatoe getrek en toe sit ek met die impak van die besluite wat ek geneem het asof ons nou kerk hou. Daar. En so het my lewensomstandighede verander, maar ek het langtermyn posisie ingeneem wat gemaak het dat ek nou in die moeilikheid is en ek weet nie hoe gaan ek daar uitkom nie. En ek het pertinent ek het vergeet daarvan. Dis snaaks as jy uitkoms kry, hoe vergeet jy van die panaries waarin jy was? Wie van julle kom dit hoor? Dis ons vergeet so gou. Die Here het jou gehelp, dan vergeet jy. Nou as jy weer in 'n panarie, ooh, hier is die ergste, ek gaan nie uitkom nie. Man, jy gaan okay wees. Jy gaan okay wees. Sê vir die ou langs dat jy gaan okay wees. Want as dit jou gaan doodmaak, gaan jy okay wees, jy gaan by die Here wees. Okay, so jy's okay. Dis 'n wen-wen situasie vir jou. Maar ek staan so in my benoudheid en ek is besig om nou te deel met daar's 'n moeilike ding wat nou afspeel in my lewe, wat ek vroeg mee met die Here. En elke oggend my kinders bid saam met my in die kar en ek is so, Here, maar ek weet nie of jy my gaan help met hierdie ding nie. Het jy al so gaan? Jy bid, maar jy's soos daai ou wat so na die buurman toe gaan en sê, man, hou net jou wheel spanner. Jy onthou daai storie, nê? Jy's soos daai ou met die Here, sê, weet Here, ek weet nie of jy my gaan help nie. En terwyl ek voorberei, dis net maar wonderlik oor die Here. Terwyl ek hierdie preek voorberei, herinner die Here my aan daai gedagte, daai ding wat daar gebeur het. Julle hoe die Here my gehelp het. Ek goed wat ek nie kon dink hoe die Here my sou help nie en het my red uitgehelp. En as ek net hier nou toe gats, ek dink ons gaan okay wees. Ons gaan okay wees. Want hier is die ding wat ek wil hê jy moet hoor. Die Here hoor as jy bid. En dis hoekom dit belangrik is om 'n joernaal te hou, want jy gaan vergeet dat die Here jou gehelp het. En volgende keer as jy weer in die panarie en dan dink jy, die Here hoor my nie, die Here hoor my. Hy hoor jou. Hy hoor jou. Amen. Okay. Psalm 40 vers 2. David sê, ek het gesmag na die hulp van die Here. Hy het toe na my toe afgebuig en my hulp geroep gehoor. Ok, die probleem wat ons het is, die gesegde sê, ignorance is bliss. En dit beteken iets soos, in die sin van, luister, as jy nie weet van die moeilikheid wat om jou is nie, dan plaar het jou nie. Besef jy dit, nie? As jy nie weet van die moeilikheid waarin jy is nie, dan plaar het jou nie, dan gaan jy net aan. Baie mense is in 'n doodloopstraat en hulle het nie 'n clue nie. Hulle gaan net aan in hierdie doodloopstraat en dit pla hulle nie. Okay, so daar's mense wat so is. Ongelukkig baie keer is ek onbewus van my probleem vir baie jare en dan skielik word ek bewus van my probleem. Okay, dit bring my by die tweede ding. Tweede tipe persoon wat ons baie keer doen met ons probleme is ek hoop my probleem gaan net weg. Hoop is 'n baie slegte strategie, net dat jy weet. Hoop in itself los nie probleme op nie en dis een van die goed waarmee jy tot terme moet kom. Net om te hoop in itself is nie goed genoeg nie. OK? So die probleem wat hoop kan doen as ek net hoop het en ek het niks anders saam met dit nie, is ek weet nie of julle dit weet nie, maar volstruise steek nie regtig hulle koppe in die grond nie. Maar kom ek sê jou dit, mense doen. Wanneer al probleme kom, dan maak hulle of dit nie bestaan nie. En al twee van daai is 'n probleem. En dis hoekom wanneer ek in 'n doodloopstraat is en ek kom dit agter, dan moet my go-to wees. Ek moet op my knie gaan en bid. Dit is waar ek begin. Petra is 'n rockband wat in die 70s en 80s baie populêr was en hulle het 'n liedjie gehad, Get on your knees and fight like a man of a woman. Maar get on your knees. En dit is hoe ons beklei. Kan julle amen sê daarop? So, okay, as jy fout maak, maak dit dadelik 'n saak van gebed. Moenie wag tot jy diep in die moeilikheid is. Jy begin dadelik om die Here te vra vir wysheid.